Welkom terug. Dit is tyd vir volgens Grant en media besprekings en volgens sluit Doreen Loubser van Algoa FM aan by ons. Goeiemôre Doreen. Goeiemôre. Doreen, ons begin vandag by meneer Fikile Mbalula. Ja, dis nou 'n familievakansie wat die privaat vervolgingseenheid net nie wil vergeet nie. Vir die wat nie kan onthou nie, Fikile Mbalula is in 2016 met vakansie op Dubai. Hy het nie 'n sent daarvoor betaal nie. En toe die skuldeisers kom aanklop, toe gaan vra hy 'n vriend om vir hom die geld te gee. Dit was 'n byna R700,000, maar die vriend was Yusuf Dokrat, wat destyds die direkteur was vir Setker Sport. En hulle was die mense wat uniforms vir die atlete gegee het vir Saskok vir die Olimpiese Spele. En selfs die voormalige openbare beskermer het gesê, hier was iets onvanpas. Nou, die private vervolgingseenheid het nou die dossier gekry met die wet op bevordering van inligting. En hulle sê net deur daai inligting te lees, is dit hulle opinie dat daar 'n samenswering was tussen die polisie en aanklaers en dat mense hierso, hulle het nie eers belangrike getuies se getuies afgeneem nie en sleutelgetuies se verklaring ook nie afgeneem nie. So ja, dis nou al 'n hele paar jaar, maar die vervolgingseenheid sê hulle gaan fokus op hierdie storie en hulle gaan vir Mbalula vervolg. Ja, mense is amper so half geskok as mense hoor hoe lank van hierdie sake aansloer wat daar niks meer betref. Presies, wat mense eintlik geen antwoorde kry oor hierdie dinge nie, net verdwyn amper. Jy weet, ek het ook hierdie gelees het, toe het ons aangestuur het, amper al vergeet vir Kelly was op 'n stadium in die moeilikheid gewees. Ek wil ook vriende hê waar ek net vinnig R700,000 kan by leen en my vakansies af te betaal. Ja, en die vervolgingseenheid het gesê dat nie al die inligting was in die dossier nie. Hulle het nou maar gesê miskien was dit 'n fout, maar hulle gaan seker maak hulle kry al die dokumente sodat hulle die stap vorentoe kan beplan. Is in die Shabir Sheikh era of die daarna gewees waar hy ook betrokke was by 'n vakansie wat betaal is vir hom deur hom namens hom. So dis dit lyk vir my nou 'n tendens wat maar op daardie stadium en daai tydstip, daai era dalk gefloreer het. Mense moet dalk maar dieper ondersoek instel daar. Doreen, dan Media 24 en Google pak mekaar. Hier is 'n baie groot storie, veral vir ons as joernaliste. En dit kom nou al 'n geruime tyd aan en dit is die feit dat Google maak geld uit nuusprodukte. En hulle wil nie aan Media 24 sê hoeveel geld hulle maak uit nuusartikels nie. En hulle sê hulle is nie 'n Suid-Afrikaanse maatskappy nie, so die wet op bevordering van inligting nie is op hulle van toepassing nie, want hulle het net 'n kantoor in Suid-Afrika. Maar hulle het wel gesê dat verlede jaar het hulle 545 miljoen kliks gehad in Suid-Afrika en hulle het meer as R350 miljoen gemaak. Nou hierdie is nie net teen Google nie, dis ook Facebook byvoorbeeld. Baie nuusagentskappe het 'n Facebookblad en is so wat 30% afhanklik van Facebook om jou traffic, kan ek sê, na jou webblad te trek vir jou nuusartikels. En die feit dat staan joernaliste gaan sit in die hof, werk hard, skryf die storie, jy kom sit dit op jou webblad en dan is dit op Google en Google kan geld maak. En die nuusagentskappe, hoekom kan hulle nie geld maak nie? Ons het gesien in Australië en Kanada, Facebook spesifiek, hulle kon nie 'n ooreenkoms bereik nie, want die nuusagentskappe het net eenvoudig gesê, ons gaan nie meer ons nuusprodukte vir julle gee om net te gebruik en nie vir ons te betaal nie. En nou, as jy in Kanada en Australië is op Facebook, kan jy nie nuus kry nie, glad nie, dit is verbân. Dit is dalk nie 'n slegte opsie nie, ek moet eerlik met jou wees, ek dink ons almal het in die laaste 10 jaar of so gesien koerante en tydskrifte, koerante wat drasties verminder het, tydskrifte wat toegemaak het, oor grootte meerderheid tydskrifte is daarmee heen. Dinge het, dis asof nuus digitaal geraak het, maar natuurlik ten koste van die natuurlike evolusie van die verlies van die gedrukte medium. En dan kom mense op digitaal uit, alles is data gebaseerd. En Google is 'n data maatskappy.
As hulle 'n datamaatskappy is wat handel in data en nie soos op hierdie stadium data gebaseer, dan moet dit deel wees van hulle besigheidsplan en hulle moet mense daarvoor vergoed. Jy kan nie voorraad aankoop vir enige besigheid of net voorraad inneem sonder om daarvoor te betaal nie. Enige ou wat 'n besigheid het, kan dit vir jou sê. En om data van nuusagentskappe in te neem en dan te versprei as jou eie, is so goed soos iemand wat 'n sakkie sement aankoop om 'n huis mee te bou. Dan moet daarvoor betaal word. Dis my interessant dat daar anders toe, maar hulle gaan natuurlik. En daar's 350 miljoen rand wat hulle gemaak het en dit is nie deur mense te verwys na webtuistes of tuisblaaie van ander besighede. Hulle word daarvoor betaal ook. Die beheer van data, die beheer van mense stuur in 'n rigting. Hierdie gaan 'n baie lang geveg wees, die oorlewing van media oor die algemeen, verantwoordbare media oor die algemeen hang af van hierdie saak in Suid-Afrika. Ja, en Piers, wat jy sê met die media, soveel nuuskantore is besig om al hoe kleiner te raak. En baie joernaliste verloor hulle werk en dit is 'n moeilike bedryf om in te wees op die oomblik. En ek dink dit is asof Google net nie die knie wil buig nie. So wat gaan volgende wees in Suid-Afrika? Gaan ons ook ons nuus verban hê op Facebook, wat ook nie goed sal wees vir die nuusagentskappe nie, want soos ek gesê het, so wat 30% is hulle afhanklik om daardie die voete na hulle webblad toe te trek. So. Dan Doreen, moet ons gesels oor kinderpornografie. Ek wou hierdie storie uitlig. Ons het al van tevore gepraat oor die internasionale veldtog waar hulle hierdie kinderpornografie syndikaat wil oopkrap en hierdie man hierso is nou borgtog geweier. Hulle het baie video's en foto's in sy besit gevind, maar hy het ook 'n baie volgens die staat 'n baie slinkse phishing scam gehad waarmee hy met tieners in verbinding getree het en homself voorgedoen het as 'n tiener. En dan het hy hulle vrae gevra soos hoe lyk hulle huis, het hulle sekuriteit, het hulle broers of susters, tot dan wat daar vrae gevra word om foto's te neem van privaat dele en dan word hierdie kinders afgepers. Nou hierdie kinders is deur die polisie geïdentifiseer. Hulle weet nog nie eers wat hier aangaan en wat werklik met hulle gebeur het nie. So die regter het gesê in haar uitspraak dat hierdie man met agter tralies bly, selfs sy eie kinders is nie veilig by hom nie en die polisie moet nou na hierdie kinders toe gaan wat hulle geïdentifiseer het en nog eers vir hulle gaan vertel wat hier gebeur het, want hulle is onder die indruk, hulle het 'n kerel gehad wat nou glad nie meer met hulle praat nie. Sure. Ek dink ons praat so gereeld oor, jy weet, kuberveiligheid en baie meer aandag daarop en weet jy wat gaan aan op jou kind se foon en op hulle tablette en rekenaars. En dis definitief iets waarop ons meer moet fokus of hoe? Definitief. En in hierdie spesifieke situasie, die ouers weet nie eers wat hier gebeur het nie, want ek dink enige kind wat in 'n situasie is waar jy foto's, privaat foto's moet neem, jy gaan nie vir jou ouers sê jy het dit gedoen en jy word afgepers nie. Dit is baie druk op 'n 12 of 14-jarige kind. So hier is nou 'n paar families wat 'n groot ontnugtering gaan hê as hulle verklaringe aan die polisie moet gee. Doreen, ons begin by 'n vermiste vrou van George wat aangekla is van 'n bedrog. Sy liggaam is gevind. Ja, ons het op 'n vorige geleentheid gepraat van hierdie dame. Haar naam was Bonnie. Sy het in Januarie reeds vermis geraak. Haar man het haar as vermis aangemeld en toe kom dit uit dat 6 mense klagtes van bedrog teen haar ingedien het en die polisie toe hulle ondersoek gevorder en vir haar in 'n hegtenisbevel uitgeneem. Inteendeel, Interpol is ingetrek om na haar te begin soek. En toe is haar liggaam hierdie week gevind, erg ontbind reeds en basies 15 km van haar huis af. So ek dink die polisie was so gefokus miskien op die feit dat sy uit die dorp uitgevlug het en dit wil daarop neerkom dat sy moontlik haar eie lewe geneem het, want die polisie sê daar was 'n briefie by haar gewees met haar kontakbesonderhede en die persoon wat gekontak moet word indien haar liggaam gevind word. So 'n tragiese einde vir iemand wat erge klagtes in die gesig gestaar het in die hof. Ja. Doreen, dan 5 jaar tronkstraf vir fopnuus.
Ek dink hierdie is die eerste keer wat iemand 'n direkte tronkstraf kry vir fopnuus en ek dink dis ek het 'n kleintjie dood aan fopnuus, veral mense wat stemboodskappe stuur byvoorbeeld. Maar hierdie man het nou in Maart vanjaar met Menseregte Dag het hy op sy Facebook gesê daar is sekere mense wat 'n sluipmoordaanval beplan op president Cyril Ramaphosa wat in Daar sou wees vir Menseregte Dag en natuurlik het dit die wenkbraue laat lig en die valke het hom binnekort opgespoor en hy het gesê ja hy het hierdie boodskap op Facebook gesit want hy was gefrustreerd omdat hy nie werk het nie en nou is hy tot 5 jaar tronkstraf gevonnis en dit is my baie interessant. Ek moet wonder as dit nie iets was oor die president nie, sou daar so vinnig opgetree geword het en sou daar direkte tronkstraf uitgedien geword het? Ja, dit is die vraag. As hy oor iemand anders fopnuus versprei het, sou dit waarskynlik soos meeste mense se fopnuus net geïgnoreer word, maar omdat hierdie oor die president was, dis waarskynlik waar die reaksie vandaan kom. En 5 jaar se tronkstraf, se direkte tronkstraf uitdiening. Dit is nogal 'n verskriklike vonnis as jy daaraan dink vir 'n Facebook plasing. Ja, definitief en ek dink die nasionale vervolgingsgesag dink ek het 'n voorbeeld gemaak van hierdie man. Behalwe nou dat dit gegaan het oor president Cyril Ramaphosa, maar hulle sê hulle hoop dit gaan 'n duidelike boodskap uitstuur dat fopnuus net eenvoudig nie meer geduld gaan word nie. En ook die feit dat hy basies 'n dreigement gemaak het. Hy het Cyril Ramaphosa met die dood gedreig in effek. As die president met die dood dreig, dan is daar tog sekuriteitsimplikasies en is jy strafbaar alreeds net as gevolg van 'n doodsdreigement. Soos wat mense wat bomdreigemente maak in 'n publieke plek ook verantwoordelik is, ook 'n misdaad is. Hierdie was 'n doodsdreigement direk gewys na die president toe. So daar was natuurlik ander implikasies hierby, anders as net fopnuus, daar's verswarende omstandighede gewees, moet dit seker maar so verstaan. Dorien, dan Boeing vlieg deur 'n swerm flamingo's. Dis nie 'n goeie week vir Boeing nie. Jennifer, ek weet jy hou nie van vlieg nie. Ek het so tussen die lyne gelees. Ons weet van gister se of eergister se storie van die erg turbulensie waarin passasiers onderwerp is. Nou hierdie vliegtuig het deur 'n swerm flamingo's gevlieg op pad Mumbai toe en minstens 36 van hierdie voëls is dood en hulle karkasse het letterlik uit die lug uitgeval en hulle sê daar mag dalk moontlik meer van hierdie voëls wees en weet in die laaste paar jaar was daar oor die 600 voorvalle in Indië waar daar voëls in vasgevlieg is en nou is dit nog 'n ding om oor bekommerd te wees as jy gaan vlieg. As jy kan onthou die vliegtuig wat in die Hudson rivier geland is, dit was ook voëls gewees wat tot daardie krisis gelei het. So ja, vlieg raak al hoe meer, daar's al hoe meer dinge om oor bekommerd te wees as ons vlieg. Ek dink as jy 'n flaminkus is daar is dit nie net bekommerd, dis lewensbekommernisse. Maar dis nie die eerste keer as jy sê dat hierdie gebeur, spesifiek in daai area in Mumbai, daar's baie voëls mense soos hulle sê bird strikes in Engels. So ja, mense moet 'n bietjie kyk hoe bedreig die flaminke is in Indië. Jy weet hier by ons is hulle nogal skaars. Ek weet, maar ek dink nou net aan alles waaroor ek moet bekommerd wees as ek vlieg. Jy is heeltemal reg, Dorien, want nou dink ek aan deure wat oop vlieg, ek weet nie, goeders wat afgaan, wiele wat afval, turbulensie, voels, ek maak my baie seer weer agter. Dis die Boeing se skuld dat die voels voor hulle invlieg. Ja, maar ek sê maar net, dis net nog iets waar ek moet dink. Is presies. Dorien, dan 'n blikkie skors, batterye en water vir die Britte. Ek het baie gehou van hierdie storie. 'n Minister in Brittanje het gesê dat almal in Engeland moet vir hulle blikkies kos en water en goed gaan koop om seker te maak dat hulle vir ten minste 3 dae kan oorleef as iets sou gebeur. Maar het gesê mense moet nou nie paniekerig raak en die rakke gaan leegkoop soos wat baie Suid-Afrikaners gedoen het in 1994 nie. En toe dink ek so 'n bietjie daaraan, dit is nie slegte raad nie. Ons lewe in 'n tyd waar ons erge storms het, vloede, cybercrime, ons hoor van oorlog, al die probleme in die
in Europa, ons selfone, ons kan in 'n cyberattack wees. So al wat die minister gesê het is maak net seker as enige iets gebeur dat jy by jou huis kan oorleef vir 3 dae. Maak seker jy het water, jy het 'n medisynekassie, jy het blikkies kos, asseblief tog net ook 'n blikoopmaker. Dit help nie jy het blikkies kos, jy het jou blikoopmaker nie. En as jy troeteldiere het, ek sê net altyd 'n blikkie katkos ook asseblief. Maar dit is nie 'n slegte idee nie en ek dink soos by ons hier in Suid-Afrika, ons is so gewoond, ons het of die water of krag nie, dat ons al reeds ons is al voorberei. Water het en daai tipe van dinge het, maar as jy kyk hoe die wêreld verander, veral met global warming en die erge storms en weersveranderinge wat ons sien, dit is nie 'n slegte plan nie. Maak seker jy het ietsie by die huis waar jy vir 3 dae kan oorleef as jou tegnologie af is of as nooddienswerkers nie by jou kan uitkom nie. Ja, dis in elk geval 'n goeie reël. Ja, dit is absoluut. Dan Doreen, ons het so 1 minuut oor en ek wil gou spring na die breakdance op 40, want dit is ongelooflik. Breakdancing maak sy debuut by die Olimpiese Spele vanjaar. Slegs 16 breakdancers in die wêreld gaan deelneem en hierdie dame is 40 jaar oud en ek dink sy het vir die haar hele lewe gewag vir hierdie geleentheid om haar land by die Olimpiese Spele te verteenwoordig. Nog 'n sport wat 'n debuut maak is skateboard. Wat is die Afrikaans nou? Skaatsplank. Dankie julle al twee. En so dit gaan interessant wees om te sien en ook vir die kykers by die huis om te sien wat hierdie breakdancers mee vorendag kom. Maar om 40 te wees en nog dit te doen, dis nie aan elke man se broek nie, so dit gaan baie interessant wees. Kan nie glo dis Olimpiese sport nie. Ek gaan nou aansluit by die Suid-Afrikaanse Sudoku span vir die Olimpiese spele. Ja. Doreen, ek dink dit is fantasties dat sy op 40 steeds Olimpiese spele toe gaan en daarvoor nog vir breakdancing ook. Ek weet jy is nooit oud om iets te leer nie. Doreen, of te breek. Doreen, baie dankie vir die saamgesels. Ons waardeer dit.